Ek het vanoggend een van die lekkerste moontlike Kersgeskenke gekry van Tapputi af. Time to celebrate. Ek het geen idee wat hierin is nie, maar ek is super nuuskierig om te sien. So ek gaan hom gou oopmaak, dan wys ek vir jou wat het gekom. In elke liewe Tapputi boks wat ek al gekry het, is daar elke keer 'n perfume cream sample. Daar is elke keer 'n parfuum sample. Jy kry natuurlik jou certificate of authenticity en elke liewe keer, selfs nou wat hulle vir my 'n geskenk stuur, is daar 'n voucher in, 'n R100 af voucher vir die volgende aankope. Ja, maar ek is nou super nuuskierig om te sien wat in hierdie boks is. Hier is nie net een parfuum in hierdie boks nie. Hier's drie. Hier is drie parfume in hierdie boks. Mense op dese aarde. Daar's my woorde op. Daar's my woorde totaal en al op. Hierdie is net die ongelooflikste, grootste bederf en blessing. Oh my word. Oh my word, Tapputi. Nee, liewe aarde. Hierdie een is Dark Gem. Ek het 'n sampeltjie, 'n kleintjie van hom en ek het hom in my Enigma reeks, maar ek het nie die volwaardige bottel nie. Kyk hoe mooi is hierdie. Kyk hoe mooi is hierdie butterfly botteltjie. Die volgende een is Rabia. Sy top notes is wild berries en mandarin orange. Ek ken hom glad nie. Dit is 'n eerste vir my. Oh my word. Beleef hierdie bottel. Ek kan nie wag om te ruik hoe hy ruik nie. Oh my word. Definitief berries, definitief mandarin orange. Jy ruik vir hom. Jy kry daardie honeysuckle, jasmine. Oh. En dan die derde een. Hy is Isia. Top notes melon, lotus, freesia, lily, carnation en peony. Oh my word. Oh, ek love 'n peacock. Ek is mal oor poue. Julle kyk hierdie botteltjie. O ja. Oh yes. Word. Ek is jammer, maar ek moet nog 'n parfuum kry van Tapputi wat nie net vir my sensory indulgence is nie. Ek is net absoluut verlief op hierdie. Oh, dit ruik net soos of jy jouself wil opeet. Dit is hoe dit vir my ruik. Dit is net ongelooflik. Dankie vir 'n ongelooflike spesiale Kersgeskenk. Hierdie is soos in enige vrou se hartsbegeerte. Ongelooflik dankie Tapputi vir 'n massiewe Kersgeskenk. Manne, as jy nog nie vir jou vrou 'n Kersgeskenk gekry het nie, moenie uitmis op hierdie nie, jy sal nie spyt wees nie.